Is hierdie eerste? Sit oor die rad. Okay, maar Eerste. eers moet ek hier is ons donkie Wat is hierdie? Hier is ons donkie rad. Wat is die 4x4? Van die van hierdie? Die diflok. Ek dink hier is die diflok. Okay, nee, sit hom in. Okay, sit hom in. Nee, Okay, Joe, ons gaan nou boer. Ons gaan nou lande ploeg. Ja, ons gaan ploeg, soeg, Pluk. ja, met baie vrug of so iets. Welkom by Blitz Fokus, die Afrikaanse jeugprogram waar ons die jeug se stem die wêreld se fokus probeer maak. Kry ons elke Woensdag om 6:30 op DStv kanaal 285, GoTV kanaal 25 en dan natuurlik op ons webtuiste OneUp2. By Blitz Fokus kan jy onderhoude verwag, die nuutste tendense en wat in die wêreld van die jeug aangaan. Ons kan nie wag om julle by ons te sien nie. Ons afspraak elke Vrydag aand, dit is 7:30 in die tonnel. Lekkerte van in die tonnel is ons gesels met die sportman en die sportvroue wat op die sportveld opstap en opdraf. Praat met die afrigters, ons kundiges wat saamgesels, soos MW Welman van Megafoon Sport, Mike Potgieter, kundige op die rugbyfront. Dis lekker saamgesels. Ons hoor wat sê almal, wat kan die naweek gebeur? Is almal gesond en wie word gekies? Dit is Saterdag se aksie, Sondag se aksie, maar nie net internasionaal nie. Ons kyk ook wat in Namibië gebeur. Lekker saamgesels. Vrydag aande, ons gesels saam, 7:30 in die tonnel. Ek gesels met Clemens Voigtsie op Kroonhoek. Groen. Ek wil praat oor groen en organies. Hoe pas julle praktyke wat julle toepas hier by daai konsep? Dit pas baie goed met daai konsep. Ja, ek dink dit is die een van die belangrike agtergrond van Kroonhoek, dat ons regtig probeer landbou te prakteer wat met die natuur saamwerk. Ja. En wat nie teen die natuur werk met mineraliese kunsmis en gifte teen insekte en so. Ja. En dit beteken natuurlijk dat jy 'n bietjie moet omdink met hoe jy werk, want as jy nie die kunsmis net op die grond kan gooi, dan moet jy weet hoe sal jy nog altyd die nutrients daarin kry. Natuurlik, ja. En eintlik is die hele plaas is eintlik hoe sê jy organic is met daai doel om organiese kos te produseer. Ja. En dit is ook hoekom ons so baie verskillende goed te doen in Kroonhoek, want dit is hoe die natuur werk. Die natuur werk altyd met diversity. Ja. En hoe meer diversity daar is, hoe sterker is 'n ekosistem. Ja. En dis ook met 'n plaas so. En so ons probeer met die grondwerk, met die plante werk,
met die diere werk en met die mense werk. Want ook al hierdie goede, hulle hang almal van mekaar af. Ja, ek wil sê alles is so verbind. Dis soos ja. in 'n sirkel, né? Ja, en die mis van die koeie gaan op die land vir die plante en die mense wat die vleis of die melk eet van die diere. Dit hang alles met mekaar saam. Ja. En dit is eintlik wat ons hoekom ons ook so baie verskillende goede doen, want ons sê dit is alles deel van 'n landbou bedryf. Ja. En as 'n mens sê landbou, dan kan 'n mens eintlik nie sê ek doen net plante, want Ja. daar is ook die grond, daar is Ja, ook diere wat ja. nodig is vir daai plante en so. Ja. En Voedselketting. Dis ja. waaraan ek nou dink. Ja. My biologie en En eintlik moet 'n mens as 'n mens na 'n plaas kyk, dan is daai plaas eintlik soos 'n organisme, ja. né? En al die verskillende goede wat gebeur en met die diere en so, dit is eintlik alles soos organs in die organisme. Ja. En 'n mens ken dit ook van sy eie liggaam. As een organ nie mooi werk Dan nie, is dit uit dan balans, dan is dit nee, nie ja. reg nie. So dis belangrik om daai So, balans, ja. alles in balans Dis te hou. Dis die idee daar agter. Is hier 'n plek op die plaas waar daar nie iets aangaan nie? Alles is toegeplant. Ek is hier by die sonneblomme. So jy het Ja. so wat gebeur alles met die sonneblomme? Dit is eintlik nou net voer vir die dis diere voer. en die sonneblomme het ons ook daarin gesit ook vir die bye, want ons produseer ook bietjie honing. Ja. Is nie so baie nie, want daar is nie baie kos vir bye, maar ons probeer ook vir die bye iets aan te bou. Ja. En maar dit is nou eintlik net kos vir die melkbeeste. Oh, okay. En natuurlik is die hierso by die opstal So hierdie mooi blomme gaan na bees toe. ja, Dit is ongelukkig baie hartseer. is dit so. Ek meen Ek party van gaan hulle vinnig een pluk. baie van hulle plak ons ook in gebruik hulle nou binne die huis of so om dit mooi te maak. Ek hoop so. Dankie. Maar daar bly mos nog baie oor wat Ja, dan as ja. kos kan by die koeie gaan. Sjoe. Okay, nou dit is die sonneblomme en hier's 'n Ja. hengse klomp. Ja. Okay, en watse ander plante het julle nog? Ons bly nou net eers by die plante. Die groente, né? Ons het 'n hele afdeling met groente waar groente gegrou word. En dit is nou hierso by die opstal eintlik alles met plante. Ek meen nou ek het nou nie gepraat oor die blomme en so wat by die plaas tuin is wat nou nie kos produseer. Ja. Maar dan is natuurlik, ek meen daar's nog die veld, né, wat ook alles plante is, hooflik gras en bos. Ja. En bome wat natuurlik ook deel van die hele ding is, want ons het melkbeeste wat hierso rondom die opstal die gras eet en baie van hierdie goed. Maar ons het ook nguni-kitte wat dan buitekant loop in die veld en daai gras eet. So daai gras is ook baie belangrik. Ja, ja, natuurlik. Okay, so die diere, daar's nguni. Ja. En wat is daar nog? Koeie vir melk. Melkkoeie, ja. En renosters, kameelperde? Nee, ons het nie daai groot game. Maar in die veld het ons natuurlik die wild wat hier in hierdie area natuurlik is, soos oryx en gemsbok en kudu, springbok. En daar is wat hier sowieso in die area rondloop. Ja. En dan het ons nog varke. Ons het nog 'n paar varke en hoenders ook. En hoenders, ja, ek hoor die hoenders. Ja. Ek hoor die hoenders. En al die diere wat ons hier produseer, dit is ook weer deel van daai holistic idee. Al die diere wat ons hier produseer word ook hier op die plaas geslag en verwerk. So alles gebeur absoluut hier. Ja. So. En natuurlik is dit nie moontlik om as 'n mens nou so 'n groot gemeenskap is en baie goed te produseer, jy sal altyd goede ook nog van buitekant nodig. Ja, maar ons verkoop ook goede na buitekant. So daar's ook nog altyd daai. Ja, want julle produkte, Jou kan nou daarop meer fokus. Julle dit wat julle hier produseer, verkoop julle, né? Dit is vir eie gebruik seker nou maar ook vir verkoop. Ja. So al die mense wat hier op die plaas al die members van die gemeenskap, hulle gebruik die goede ook self. Ja. Maar ons produseer soveel dat ons ook windhoek kan verkoop. En dit is natuurlijk ook belangrijk om op die economische kant te maak werk. Moet julle inkomste mos genereer, ja. Nee? Ja, maar dit is
die inkomste word genereer deur die goed wat ons verkoop, Ja. maar natuurlik ook die gastebedryf Natuurlik, en ja. En dan events en so wat ons dan nog Ja, aanbied. ekstra by. Ja. Okay, Joe, ek moet seker vir haar ook 'n kansie gee. Ek kan nie dink aan 'n gelukkiger koei wat op Kroonhoek bly nie. Hier kan 'n vrou eenvoudig nooit maar wees nie. Ons kom nou net uit die bakkery uit en ek wens ons kon vir julle die reuk afneem. Baie nou heerlik warm is daar, maar daai spicy koekreuk en nou stap ek in 'n winkel in, ek wil dit amper 'n Spence noem. Die reuke mense, ja, ek wil net alles huis toe vat. Dit is beautiful wat julle hier doen. Ek wil hulle van so kant af vat, maar voor ek by dit kom wat julle reg doen, sien julle tot truffels ook. Ja, maar hulle is nie van Kroonhoek. Maar- Dit is iemand wat iemand gebring het wat ons vir die mense verkoop, Maar ja. hier is top truffels as jy wil kom kyk. Vertel gou min of meer watse alle produkte kan 'n mens hier by julle kry? Okay, so ons het verskillende groente wat ons aanbou, dan het ons die melkprodukte wat ons heel verskillende produkte Ja, het is van melk yoghurt. tot yoghurt en kefir en lekker. roomkaas en Feta cream kaas, cheese, oef. feta ook, ja, halloumi Julle het halloumi ook. O Yes. my genade. Dan nou se en dan het ons die vleisprodukte wat wildvleis en beef is. Beesvleis en ook varkvleis. Partykeer het ons ook skaapvleis, maar dit is dan nie van Kroonhoek, Ja, dit is van ja, die ja. buurman. En dan het ons verwerk ons ook die vleis. So ons het ook verskillende tipe worse salamies en gerookte goed. Ja. Ja, ja. En dan Dan- het hulle natuurlik die goed wat julle bak. Ja, die bakkery, daar het ons 'n bruinbrood wat ons bak met saaitjies. Dan het ons 'n witbrood en 'n walnut bread Oh, wow. en daar ons het ook een suurdeeg. Suurdeeg, ja. Suurdeeg. Deeg, ja. Brood met rog Ja. meel. En dan het ons nog 'n paar klein goedjies soos die cinnamon buns. Yes. Wat ek pretzels geruik en het. so. Oeg, Ja. heerlik, heerlik, heerlijk. Ja. En dan die laaste part is eintlik dan wat ons nog in die kombuis verwerk. So as ons guavas het, dan maak ons guava kompot of tomato, sun-dried tomato pesto Yes. of jams of syrups en en dan langs die groente moet ek eintlik ook nog noem die kruie wat ons kruie. inbou Ja, en die sout. kruisout, ja, Ja. kruisout, ja. Heerlik. Ja, jy praat nou so van julle werk met wat julle het. Ek sien byvoorbeeld nou daar is nou sukkel ek met die Afrikaans. My genade prickly pear. Wat is 'n prickly pear in Afrikaans? Is 'n tiksvy. Is 'n tiksvy. Tiksvy stroop. So Ja. julle het heel duidelik tiksvye gehad. Daar's 'n verskillende soorte wat vir my interessant is. Asyn wat julle maak. Ja, dit is nou, daar moet ek nou weer bietjie reg skuif. Daai produkte, die asyn en ook die piksver, tiksvy. Daai kom eintlik nie van Kroonhoek. Okay. So En dan is daar ook nog strawberry jam en so Yes. daai is ook van Okazewa en die tiksvy kom van die suide af, van Dobra en die asyn kom van Ochimbuku. Dis ook mense wat dit op die plaas produseer, Ja. maar hulle is ver van die dorp, so dan gee hulle dit vir ons dat ons dit maar dis wonderlik dat Kroonhoek dan ook so half 'n tuiste raak vir mense wat in kleinmaat produseer Ja. maar hulle kan dit hiernatoe bring en julle is 'n baie teen hierdie tyd is julle gevestigde en 'n gewilde brand. Ja. So mense weet as jy iets by Kroonhoek koop dan Ja. is jou gehalte en jou goed is fantasties. Ja. Daar ek wou nou nog vir jou gevra het die groot verskillende goed wat jy bak. Hoeveel
hoe besluit julle net eendag ons gaan nou quiches ooppak of suurdeegbrood? Waar kom die kundigheid vandaan? Hoe leer julle? Ek dink dit is 'n bietjie ondervinding ook, soos jy dit in die verlede gesien het hoe dit werk, maar dit is altyd moeilik met 'n mark te besluit hoeveel sal nodig wees. Maar ek sal maar so sê dat ons probeer altyd bietjie te veel te maak, want ons kan met alles iets doen. Ja, né? ja. So die brood wat ons nie verkoop, natuurlik moet ons ook nog die gemeenskap inbeplan. So die gemeenskap gebruik dan die brood wat terugkom van die mark. En ook as daai brood, as dit dan nog te veel is, kan daai brood weer verwerk word in dumplings. Byvoorbeeld. Wat hier is, ek het Wat gesien, ons ook het, ja. Daar's dumplings. En ook as die brood dan te oud raak, kan dit nog altyd na die hoenders of die varke Ja, gaan. ja. So ons gooi niks weg. Dis 'n absolute zero waste prinsip waarop julle werk, dit is wat ons probeer. Dit is ongelooflik. In die gesels nou van die kamera af, het ek en jy bietjie gepraat oor wat julle noem praktikante, van mense wat inkom om praktiese opleiding hier te kom doen. Vertel ons 'n bietjie daarvan. Ja, ek meen dit is natuurlik ook belangrik om vir jong mense possibility te gee om ondervinding te kry in landbou. En daar het ons verskillende mense wat inkom. Ons is geregistreer met 'n Duitse organisasie wat jong mense van Duitsland in die wêreld stuur. En daar kry ons elke jaar 2 mense vir 'n hele jaar kom hulle hierso. Jong mense na die skool. Maar ons kry ook mense van skole hierso in Windhoek wat ondervinding in landbou wil kry of wat geïnteresseerd is in organiese landbou spesifiek. En dan is daar ook baie mense in Namibia in die NUST en UNAM en ander training centers wat plek soek vir 'n job placement. En ons probeer eintlik altyd so vir die jong mense ook in te bring, want natuurlik wil ons ook wat ons doen en ons ideaal en ons filosofie ook vir hulle saamgee, dat hulle 'n indruk kry van dit en dit op hulle pad vorentoe dan miskien ook kan inbou. Ja, en dis ongelooflik belangrik hierdie hele konsep van volhoubaarheid en sustainability, en dit is iets wat ek dink daar's nog geweldig baie scope daarvoor in Namibië. So dankie dat julle pioneers was amper op die gebied en vir ons die saadjies geplant het. En baie sterkte met al die wonderlike goed wat julle hier op Kromhoek doen. Baie dankie. Ons afspraak elke Vrydag aand, dit is 7:30 in die tonnel. Lekkerte van in die tonnel is ons gesels met die sportman en die sportvroue wat op die sportveld opstap en opdraf. Praat met die afrigters, ons kundiges wat saamgesels, soos MW Welman van Megafoon Sport, Mike Potgieter, kundige op die rugbyfront. Dis lekker saamgesels. Ons hoor wat sê almal, wat kan die naweek gebeur? Is almal gesond en wie word gekies? Dit is Saterdag se aksie, Sondag se aksie, maar nie net internasionaal nie. Ons kyk ook wat in Namibië gebeur. Lekker saamgesels. Vrydag aande, ons gesels saam, 7:30 in die tonnel. In Kaap Vol Hoop, elke week 8:30, 8:30 op donderdaande vertel ons wat gebeur in die Kaap. Ons vertel die Kaapse stories. Ons sien die pragtige Kaapstad hier agter my, Tafelberg, die waterfront deel waar ek nou is. Ons gesels oor lekker kosse wat ons kan eet. Ons gesels oor wat mens kan drink, 'n lekker wyn of 2. Ons gesels met die mense. Ons hoor die Kaapse stories. Dis alles donderdaande 8:30. Dit is op Kaap Vol Hoop.
Adam en Eva het hier gestaan. Hulle moes, want kyk hierso. Moes pampelmoes. Waar's die slang? Het jy ek sien Nee, die adder is in jou boesem. Ek sien. En kyk net hierdie pragtige 'n hele handvol. 'n Hele handvol pomelo, pampelmoes en dates op uitspeel. En kyk, joune bloos. Hy bloos. Hy bloos lyk al rooi wangetjies. Kromhoek se Pomelos pomelos en alles anders en room en koekies en pere en dottie varke. dottie varke. Ons hoop jy het 'n wonderlike naweek. Kom maak 'n draai op Kromhoek.